Oké mensen, so nou wat ik in mijn eerste vlog doen vandaag. Oké, ik heb zomaar video gemaakt waar ik ook nog opstaan is. Ik was al lang al wakker, maar ja, nou pozel ik met tanden. Ik pozel eigenlijk met tanden niet, maar ja, maar nog niet voor die video, maar oké. Ja, nou gaat ik gewoon met mijn outfit aan de weet daar. Ik gewoon er nog eindelijk van fashies in zijn nou. Maar ja. Ja, nou wat ik maar kijk nog wat is hier in mijn ijskastje. Is eigenlijk niks in mijn ijskastje. Maar nou kijk wat kan ik hier zo maken. Oké, ik heb zomaar nog die route waar die hier in de ijskast is. Maar nog of wat, maar een lekker hier. Dat is toch te lekker mensen. Alles in nou lang als een koos, maar het is lekker man in jullie nou. Nou ik bedoel, maar ja. Ja, ik zit maar heel dag hier in huis zien ze nou. Ik speel heel dag games. Zien ze nou maar niet niks om te doen nie. Nou speel ik met dat kan die games heel dag. Zien jullie nou. Maar ja mensen. Ja mensen, so nou wil ik vir julle wys. My tang, sien julle wat ek hier in my kamer het. Dat my kamer nou so mooi lyk. Mens moet net maar mooi maak. Sien ze nou. Maar nog niet voor die video. Maar ja mensen. Oké mensen. So ja, die andere goed weerstik. Julle kan nie so kyk wat ek alles in my kas het. Maar ja mense, julle kan sien dis my kan, sien julle. Is nou nie 'n regte kan nie, sien julle. As 'n speletjie kan. Maar as ek die mense op sien sê dan hulle moet nou 'n regte kan sien sê. As my nou eintlik 'n regte kan nie. As ek maar nou na jou toe kom en ek kan saam, dan is 'n regte kan sien julle. Ja mense, dit is nou my masker sien julle nie aan as ek nou die mense op sien julle, trek ek nou die masker vir my op. Sien julle, as julle nou kan sien. Ja. Sien julle nou. En dis nou my speletjie kan, is nou sien sy. Kom my speletjie kan altyd hier in my voorste sak. Sien julle, as ek nou iemand kry, ja, kan man nou mos vandag uit man, sien julle nou. Ja. So ja mense, dankie dat julle nou ook kyk het. Maar ek gaan nou kou, is nou donker. So ja, dat ek my masker opsit en nou 'n bietjie iemand op man, sien julle. Ja. Ja, dis maar al wat man kan doen man. Maar dankie dat julle my vlog gekyk het mense, julle sien. Ja, is ek en I'm out. Bye guys. Not so that's great.